Depressie. My naam is Pieter van Where Is Hope Ministries. Indien jy 'n probleem ervaar met depressie, is jy op die regte plek. Ek is hier om waar ek kan die pad langs jou te loop en gratis ondersteuning te bied. Dit is swaar om so 'n probleem saam met jou te dra. Besoek my webblad hope365.co.za en selekteer die opskrif mentoring. Vul dit in en ek kontak jou binne 7 dae. Tot later.